Okay, so vanoggend gesels ons bietjie oor etikette of oor labels en ek het sommer 'n paar voorbeelde in net om vir julle om vir julle sommer maar net 'n bietjie voorbeelde te gee. So kry net gou hierdie ding weg. Okay. So wat belangrik is om te kyk dat as jy kyk na 'n label, is om eers te gaan kyk dit wat daar die meeste van in is gewoonlik wat eerste staan is die meeste van. So byvoorbeeld as daar staan gluten en icing sugar dan is daar baie icing sugar in. So die eerste 2, 3, 4 bestanddele wat staan by ingredients is daar baie van in. So sê maar nou as suiker een van die laaste bestanddele is of iets soos dit, maar byvoorbeeld ek dink ek het genoem laas, ek dink Future Life se derde ingredient of se tweede ingredient is icing sugar. Of ek het al een keer 'n glutenvrye cupcake mix gekoop. Ek gedink is nou gesond want my seentjie kan nie gluten eet nie. En dit is die eerste bestanddeel icing sugar. So gewoonlik, eerste wat jy doen as jy kyk en jy sien as daar te veel bestanddele is, eintlik moet jy dit maar neersit. Ons gaan nou kyk na al die ander kodes en al die verkeerde goedjies, maar te veel bestanddele los dit of as byvoorbeeld suiker, glucose sirup en sulke goeders in die eerste 2, 3, 4 bestanddele is. So ja, dit is gerank van die meeste na die minste bestanddele. En dan is dit ook belangrik om te let na die porsies. Ek gaan nou die voorbeeld wys, maar wat hulle baie keer doen is jy sien 'n pakkie jelly tots byvoorbeeld en dan sê hulle per 100 gram en dan per serving. So dan gaan kyk wat is die serving size. So die serving size is sê maar 30 gram, maar die pakkie is dalk 60 gram. So om dan te weet dat is eintlik die helfte van die pakkie wat jy nou moet gaan kyk. So maak seker na die serving size wat hulle vir jou die bestanddele gee. Die hoeveelhede gee is dieselfde as die pakkie. Of ja, want byvoorbeeld pap, ons skep ons kinders baie keer 'n dubbele serving pap in en dan sê ons oor daar's net 3 teelepels suiker in. Of die yoghurt. Hulle sê dis per 100 ml wat ek al. So om te kyk na die porsies en dan te kyk na die suiker per porsie. So dit is die added sugar en die total amount of sugar. So 1 teelepel suiker is ongeveer 4 gram. En dan wees op die uitkyk vir skuilname van suiker. Ons gaan nou gou 'n bietjie kyk na skuilname vir suiker. En dan al die bygevoegde preserveermiddels, kleurmiddels ensovoorts is regtig nie goed vir ons nie. So al daai E-kodes en ek het 'n artikel wat ek vir jou sou sommer aanstuur, wat ek vir julle sal aanstuur wat baie mooi verduidelik. En weer eens, ek sê vir mammas, jy hoef nie jou brein te breek hieroor nie. So hoe meer jy halfvoets koop wat nie uit 'n pakkie uitkom nie, hoe minder hoef jy te worry daaroor, okay? En een keer 'n dag se geprosesseerde goed is nie die probleem nie. Die probleem kom eintlik wanneer ons 3 of 4 keer 'n dag goed uit pakkies uithaal en sulke tipe goeders. Maar net al daai kleurmiddels en geurmiddels wat hulle ingooi is glad nie goed nie. So om vir jou hier 'n voorbeeld te gee, sê maar nou, kom ons sê dis 'n papbox. So die servings per package is 8 en 'n serving size is 33 gram. So hierso sê hulle vir jou per serving. So dan gaan kyk jy, okay, so een porsie is 33 gram en daar is nou per 100 gram. So een porsie het veral proteïene wil ons na kyk. Dit is min proteïene wat daarin is. Dis die vette en dan by die koolhidrate wil ons veral gaan kyk na die sugar. So met ander woorde in een porsie van hierdie produk is daar 2,5 teelepel suiker. Okay, en dan die vesel is ook min. So ek gaan nie oor op alles fokus nie, maar net om te kyk as jy net gaan begin by die hoeveelheid onnodige bestanddele waarin is en die hoeveelheid suiker wat daarin is, dan wen jy al klaar 'n bietjie. Ons hoef nou nie na alles te vergelyk nie, maar ons as mammas wil ook graag kyk na die koolhidrate en na die proteïene en die vesel. Maar as ons terugval op suiker, is kinders se maksimum suiker 'n dag is 6 teelepels. Dit klink bitter baie, maar onthou dit is ook die natuurlike suikers. So byvoorbeeld 'n gekleurde yoghurt het baie keer 3 teelepels in. 'n Muffin wat jy koop in die winkels het ook baie keer 3 teelepels in. Daar's jou kind se dag se suiker daarmee of 'n appel sê maar nou 1 teelepel suiker byvoorbeeld, kom ons sê nou. Droë vrugte. So net om te weet dat as jy gaan kyk na die pakkies of as jy in die oggend vir hom pap gee en nog suiker bygee, en dan is daar eenetjie, een teelepeltjie nog vandag in iets in, 'n pakkie sweeties of iets, dan is hy suiker verby. So baie keer pak ouers al vir die kinders hulle hele dag se suikerinhoud in een lunchbox in. So dis maar net om bewus te wees daarvan. En dan ongelukkig suiker is soos kokain vir die brein. So waar kokain sekere dele van jou brein ophelder, daar's ons baie studies gedoen al dat suiker jou hele brein sal opvlam. So en is baie sleg vir jou mental health. Mens kan ook aan jouself voel en sien dat as ek in suiker geëet het en veral daai sugar dips veroorsaak dat jou geestesgesondheid die volgende dag baie slegter is en jy voel moeg. So byvoorbeeld na 'n partytjie het hulle baie meer meltdowns die volgende dag en so. Verlaag jou immuunfunksie vir 'n paar ure as jy suiker inneem. Verhoog inflammasie in jou lyf en dan sit ook 'n lading op jou liggaamsorgane want as jy
Produkte met suiker in het gewoonlik ook 'n klomp kleurmiddels en geurmiddels en verwerkte goed. So jou liggaam is soos, wat is dit? Dit veroorsaak inflammasie want hulle probeer daarmee werk en jou lewer en al jou organe moet hierdie goed probeer verteer. En ook hierdie klomp hormone, want as jy heeltyd suiker inneem, dan gaan heeltyd insulien wees wat op en af gaan. Jou liggaam moet al daai goed verwerk na die tyd. So jy sit 'n baie groot lading op jou liggaamsorgane om heeltyd suiker vir hulle te gee. En dan natuurlik cravings en dan blood sugar spikes wat sleg is. Hier is 'n paar skuilname vir suiker. So hulle is baie slim. Jy kan kyk baie keer as hulle 'n produk vat, dan sien jy o, suiker is in die eerste 3 nie. Maar dan sien jy o, maar high fructose corn syrup is. En baie keer is daar 4 van die goeders in. Want hulle sê vir jou evaporated cane juice is goed en invert sugar of honey of kyk gesonde heuning, daar's 'n plek vir dit, maar dis maar nog steeds suiker en baie keer is heuning nie heuning nie, daar's ander goed ook. Maple syrup, brown sugar, so wees maar net bewus van ander name wat hulle suiker gee. En soos ek sê, baie keer is daar 6 verskillende soorte suiker in een produk en jy sien dit nie, want jy kyk net uit vir suiker. So hierdie kom uit 'n baie oulike boek uit, Mila's Meals. En dit is sommer net 'n lekker verduideliking wat sê dit is al jou additives. So al jou kleure, al hierdie goedjies is colorants, al die kodes wat jy moet probeer vermy. Dis die name van hulle, jou preserveermiddels, sintetiese antioksidante, flavor enhancers, artificial sweeteners wat jy graag wil vermy. Okay, so weer eens 'n glasie Coke Zero hier en daar is okay, iets hier en daar, maar byvoorbeeld as ons sugar-free chewing gum en ons drink 'n sugar-free Coke en ons eet nog iets wat sugar-free en goeders is, dan add dit op al jou artificial sweeteners. En veral deesdae hierdie goedkoop sweeties wat mens kry. Kyk baie keer, jy kan gaan kyk, baie keer is daar 7 van hierdie kleurmiddels in. Dan is daar kleurmiddels en flavor enhancers. Jy moet gaan kyk hoe lank is daai lys. En dit is vir my nogal scary. Dis vir my erg en is ook vir my jammer dat byvoorbeeld sê maar nou kom ons sê Checkers se reeks daai Simply Truth of Simple Truth het baie keer baie minder van hierdie goed in of van Woolies se goed, maar dit is ongelukkig baie keer so titsultjie duurder. Maar weer eens mens moet maar net goed gee wat nie uit pakkies uitkom nie. En nie as 'n reël die heeltyd hierdie goed gee nie, maar hierdie is maar goedjies wat jy voor kan uitkyk. Al daai nommers en al die kodes, meerderheid van hulle is maar nogal sleg. So hierdie het ek sommer nou hierdie wegvat. Okay, so ek het hierso sommer 'n voorbeeld geneem. Woolies se cranberry and coconut inspired muesli om vir jou idee te gee as jy is nou 'n bietjie geblur, maar okay, so om vir jou idee te gee, so die suiker, so as ons nou gaan kyk, ek het nou hierso is per serving, as 'n bietjie daar afgesny, maar per serving en per 100 gram. So jy gaan kyk of which die total sugar is. So met ander woorde as jy vir jou serving is en ons eet gewoonlik meer as 1 serving, is dit 4.7 gram. So daar's nie so baie suiker in nie. Daar's lekker meer vesel in. En om vir jou idee te gee dat oats is eerste, suiker is tweede. Okay, maar daar's 10% suiker in. En dit is 'n produk wat by Woolies gekoop is, nê? Vegetable fat wat nie goed is nie. Cranberries, in die cranberries is ook suiker en vegetable oil. Wheat bran crisp rice, hier's nog suiker, hier's weer suiker in, hier's weer vegetable oil in, colorants, hier's golden syrup ook in. En dit is hier's minder slegte goed in as meeste ander produkte, maar net om bewus te wees dat dit is in al, selfs iets wat jy nou by Woolies sou koop. So een serving van dit, as jy nou byvoorbeeld by jou yoghurt in die oggend, jy dink is nou gesond muesli een en dis gewoonlik nogals min, saam met jou yoghurt, dan het jy klaar 'n teelepel skoon suiker, nou maar eintlik kan ek nou maar sê daarbey gegooi, dat mense nou net bewus is daarvan. Ja, en vir die kinders ook. Dan hierdie is een van my favorites, want dit is my verskriklik. Dit proe soos pap. Ag, dit proe soos pudding. Ons het eendag was ons by mense en die dogtertjie is sensitief vir gluten, so sy eet hierdie goed die hele tyd. En dit is daai instant maize porridge wat flavored is, wat baie soet en baie lekker is. Maar kyk hier per serving, so per porsie is daar 21 gram suiker. So as jy nou dit deur 4 deel, nee, dis omtrent 5 teelepels suiker net in 'n porsie en die kans is goed dat hulle dubbele porsie eet want dit is mos nou lekker. Jy meet dit nie, jy gaan aan. So en dan natuurlik 'n klomp onnodige bygevoegde bestanddele wat nie goed is nie. So weer eens as jy nou wil mieliepap, koop jy die gewone een, maak dit self en sit 'n proteïen by. Okay, en dit is ook maar nou bederf, want dit is baie hoog aan koolhidrate, maar dit is 'n bederfie nou en dan gewone mieliepap. En dan hierso is byvoorbeeld een van Checkers se
hierdie simple truth. So die suiker in 'n porsie is hierbo het ek nou gesê die suiker in 'n porsie is 3 gram. Proteïene is 3 gram en die vesel is 2,5 gram. So veral vir mamas en vir gewigsverlies, ag vir kinders ook eintlik is maar wil ons graag 'n hoë proteïene-inhoud hê. Maar ja, die suiker is dan minder as 'n bietjie minder as 'n teelepel. So per porsie is dit soveel in. En dan kan jy gaan kyk, hier's gluten-free oats, sorghum, breinsuiker, vegetable oil. Ja, hy het vir my 'n bietjie minder slegte goeders in actually. Ek dink as jy hom vergelyk met die Woolworths een, is dit nie dat die Checkers een slegter af is nie, dit is waarskynlik 'n klein bietjie goedkoper, maar daar is maar 'n bietjie suiker in, ook 10% is suiker. En dan is daar 'n bietjie vegetable oil in. Okay, maar die suiker is nie so hoog nie. Ek dink jy gaan 'n bietjie meer suiker in 'n gewone een kry. En dan iemand vertel my nou dat hulle by die snoepie van die skool hierdie verkoop. En die onderwysers en die kinders koop dit en dis baie lekker want hulle dink dit is 'n immuundrink want hulle adverteer dit as sink en as Vitamiin C en is 'n immune support en hulle sê daar's nie ekstra klomp kafeïne in nie, maar per serving. So kom ons kyk. Die serving size is 500 ml. Okay, so dis 'n hele blikkie. So per blikkie is daar 29 gram suiker in. So as jy dit deel deur 4, is dit omtrent 6 meer as 6 teelepels, ja, as ek nou reg. 6 teelepels suiker in. En die suiker is eintlik vir my, ek kan nie sê die minder van die probleem nie, maar kyk gou hierdie lys. Carbonated water, sugar, citric acid. Kyk gou al daai E-kodes, E. So daar's meer E-kodes as wat daar iets anders, ja. So, mens besef nie, want hierso sunset yellow, hier's preservative sodium benzoate is nie 'n goeie een nie. Hierso is nog 'n sitraat, ja. So weer eens, koop maar eerder vir jou soda water of koop vir jou iets anders of koop dan vir jou koffie as jy voel jy het 'n kick nodig, want hierdie het 29 gram suiker ook by. Dan die yoghurtjies. Ek voel baie keer as jy moet opweeg, 'n yoghurt teen 'n Fanta, sal ek seker eerder 'n yoghurtjie kies, al is daar baie suiker in, want daar's ten minste vet en proteïene in. Nie baie nie, maar die suiker gaan 'n klein bietjie stadiger vrygestel word en ek dink daar's minder kleurmiddels in. Waar kyk as jy byvoorbeeld hier kyk na die ingredients, hier's melk in, suiker, stabilizer en flavoring colored yogurt culture. So daar is slegte goed ook in, maar as jy vergelyk byvoorbeeld met die vorige ene, sou ek eerder sê in plaas van die energy drink, koop dan eerder nou maar die yoghurtjie wat dan 'n bietjie proteïene ook het en minder kleurmiddels en goed. Maar weer eens, mens dink baie keer is gesond, jou kind se hele dag se suiker is in hierdie een yoghurt. So mens kan beter keuses maak. Jy kan beter yoghurt koop, jy kan die yoghurt minder maak. Hierdie is 'n ek dink dit was 'n Darling een van daai Darling flavored yoghurt. En ook ek dink ook ons moet yoghurt sien as 'n treat. Veral as dit 'n gekleurde en 'n gegeurde yoghurt is. 'n Greek yoghurt is fine, 'n double cream plain yoghurt is fine. Soos Woolies het baie goeie yoghurt, Checkers het goeie yoghurts, maar wanneer dit 'n kleurvolle yoghurt met 'n prentjie op is, sou ek sê sien dit as 'n pudding. Want dit is nie dan noodwendig 'n health food nie. En een van die tricks, ek kan nie nou of ek dit al vertel het nie, maar wat ek byvoorbeeld doen is nie altyd nie, maar soms is om te gaan kyk, okay, so hierso is nou 'n appetizer. So appetizer het baie suiker in, maar dis natuurlike suiker. So daar's in reconstituted apple juice en carbon dioxide. Okay, so dis natuurlike suiker. Daar's nie added sugars nie, daar's nie added colorants en 'n klomp ander goed in nie. Maar die suiker is baie hoog. Okay, so daar's 31 gram suiker in dit in. Okay. Wat ek ook hou van dit is dis natuurlike suiker eerstens wat goed is. Tweede, daar's nie sodium benzoate in wat 'n baie slegte preserveermiddel is nie. So wat ek baie keer doen is as my kinders by ek weet iewers is, baie keer bestel ek nou maar net 'n Fanta of wat ook al, want dit is nou maar 'n bederf of so. Maar is hierdie byvoorbeeld sê maar nou as ek sal vir hulle, ek sal een tussen die drie van my kinders een appetizer en een soda water bestel en dan deel ek dit vir hulle. En dan meng ek dit. So ek sal die appetizer in 3 deel en die soda maak ek dit vol by. So dan kry hulle 'n derde van dit in. En dit is nog steeds lekker. Dit proe nog steeds vir hulle soet soos 'n bederfie en daar's baie min kleurmiddels, geurmiddels en goed in. Okay, so pick your battles. Maar ek voel as jy iewers is en die kinders wil roomys en dit, is dit een van die goed wat jy kan doen om dit uit te ruil, wat jy so 'n bietjie rustiger oor kan voel. Natuurlik is plain soda water die beste of net water, maar kinders is kinders en almal soek 'n bederfie, so dit is 'n opsie wat mens kan doen. Hierdie is byvoorbeeld een van
een van Woolworths se Kaap Clever. Daar's gewoonlik lekker min suiker in. So daar's 2 gram carbs per serving in wat lekker min is. So hierdie is 'n goeie een. So as jy nou gaan kyk na die ingredients, bestanddele sal jy sien die spekkanneute in, die saadjies in, die sonneblomsade in, coconut flakes en 'n preservative, coconut olie wat 'n baie goeie olie is, baie beter as vegetable oil is en daar's bietjie heuning in. So hier's niks slegs hier in eintlik nie. Okay, so hier's een preserveermiddel in. Dis eintlik 'n baie goeie opsie. Ek neem aan dit is 'n bietjie pricey, maar ek neem aan omdat dit so nutrient dense is, gaan jy baie min gebruik. So kom ons sê vir jou wat vir jou in die oggende gaan hardloop met 'n yoghurt of jou kinders, sal jy probably 'n eetlepeltjie boor gooi en dit gaan vir jou, ja, gaan vir jou ekstra neute en goedjies gee wat nie so baie vet gaan wees nie, maar wat 'n ekstra gaan wees. Ek het nou, ek wonder het ek hierso in die dit kom dalk op die volgende bladsy. Nee, ek het nou nie eers maar die ja, die hoeveelheid suiker wat daarin is vas, het ek nou nie gesien. Kyk net gou. Hy het nou hier afgesny. Dit kom ook nie by nie. Maar ja, dis nou maar net om hier die na die bestanddele te kyk. So dis 'n Kaap Clever met min slegte goedjies in. So daar sal min suiker ook in wees want daar's glad nie bygevoegde suiker nie. Okay, en dan as ons kyk na Prenitro wat ook maar redelik verwerk is en wat 'n klomp onnodige bestanddele in het om vir jou idee te gee. So hier gaan kyk ons na die serving size is 5 eetlepels. 5 eetlepels is 'n serving size en dan of which total sugars is 12.3. Okay. So dit is so 4 3 teelepels suiker wat klaar aan die Prenitro is. So dan jou kinders kan nie dan nog suiker bygooi nie. Okay. Hier's ook maize wat genetically modified is, soja wat genetically modified is, derde ingredient is suiker, soja isolate, skim milk powder. So hier is nie great goeders in nie. Hier's flavoring in, hier's colorants in. Hier's wel 'n bietjie meer proteïene in as die res van die pappe. So as jy en hier's vesel ook in. So ek sê altyd 'n naweek as my kinders 'n bederfie wil soek, kan ek altyd vir hulle sê my eier gee en dan ietsie soos dit gee. Maar net sodat mens weet, hier is 'n bietjie meer proteïene in, maar hier is maar nog steeds slegte goed in en dat jou kinders 3 teelepels suiker inkry net met die pap. Al wil jy nie noodwendig so vroeg in die oggend al suiker hê nie. En dan ook het ek sommer hierso Parmalat se choc chips yoghurt in wat jy sê okay, so per serving, so 'n serving size is 200 gram. So dis 'n 1/5 van hierdie kilogram houer is dit en of which total sugars dan in jou serving is 20. So daar's 5 teelepels suiker in 'n serving size wat 'n kwart. So dit is eintlik nie so baie nie. As jy dink kinders skep gou vir hulle 'n groot bak vol. Ja, dat mens nou maar net bewus is daarvan. So die proteïene is 4.2 gram, daar's dan proteïene in, maar die suiker is 20 gram. Waar jy dit gaan vergelyk met 'n double cream plain yoghurt, gaan jou totale suiker vir 'n 100 gram serving wees 5. So as jy dit nou vergelyk met die vorige een was 200 ml of 200 gram serving. So hierdie is dubbel, so jy die helfte van die suiker. Van die dis nou natuurlike suiker. Jy die helfte in die gewone een. So daar spaar jy klaar die helfte van die dag se suiker. Gooi dan eerder 'n bietjie granola of ietsie wat lekker is bo-op. En dan so die suiker is 5.5 en die proteïene is 2.7. En jy kan ook sien daar is stabilizers en kodes in. Daar's natuurlik wat nog beter as hierdie is, maar weer eens by die chocolate chips sal daar baie meer kodes en goedjies wees. Okay, so idee vir ontbytpappe baie skerry, so 33 gram 8,5 teelepels Kellogg strawberry pap. Jungle Energy Crunch het 6 teelepels in en dan jou Prenitro het 5 teelepels in as hulle 21 gram vat. Future Life High Energy 4 teelepels, Kellogg's All Brand 5 het 3,5 en dan Weet-Bix. So kom ons sê as jy al hierdie kitspappe gaan moet kies, gaan jy eerder sê kom ons kies Weet-Bix eerder. Nee, want daar's nie added sugar nie, maar dit is die natuurlike suiker seker net maar van die ja, die koring en goed wat daarin is, die koolhidrate. Om dan nie suiker by te gooi nie en dan 'n proteïen by te gee of Kellogg's All Brand vleis is ook 'n beter opsie dan versus sê maar nou Kellogg's se strawberry pops wat hulle adverteer dis hoog in energie en ja en al daai goeie. So dit is nogals erg as jy dink hoe baie suiker daarin dit is. En koeldrank, 'n Fanta, 10 en 'n kwart teelepels in 'n 300 ml blikkie
Powerade is my ook nogals erg, want Powerade is net suiker en kleurmiddels en die kinders hardloop op dit by die sportdae en dit is 9 teelepels in 'n 500 ml bottel met 'n klomp kleurmiddels by. En Coke het so 8 en 'n 3/4 teelepels in 'n blikkie. Appetizer soos ek gesê het, ja, het baie in 8 teelepels. Spider-Man en 'n Barbie sappie het 4 teelepels suiker in. En dan passion fruits, een van jou beter opsies is byvoorbeeld om self vir hulle 'n koeldrankie aan te maak by die huis. Mens kan ook soos Lowkel koeldrank vat of hierdie passion fruit en dan sê maar jy kan self soda water bygooi. Om dit vir hulle meer sparkling en fun te maak. Okay. Okay, so dit was nou regtig in 'n nutshell, maar dit is net vir jou 'n idee om te gaan kyk na die hoeveelheid bestanddele, maar moet nou nie jou brein daaroor breek nie, want ek sê altyd mense is so moeg. Dit